Goeiedag gemeente, dit is nou alweer tyd dat ons bietjie lekker saam kuier en baie dankie vir die geleentheid om ook so op 'n informele bietjie manier huisbesoek te doen en net bietjie te kuier. Ek weet ons praat verskriklik baie nou oor die isolasie en die dinge en ek dink is tyd dat ons weer bietjie uitkom by wat die kern van ons geloof is en dis by die woord. So ek gaan die volgende paar geleenthede bietjie stilstaan by vrae wat ek gekry het. Baie interessante vraag wat mense gevra het en is al nog eens asseblief stuur vir my julle vraag want dan kan ons dit op so lekker kuier manier dit bietjie hanteer en ook bietjie die groot waarde om die woord beter te verstaan en bietjie in die woord in te stap dit beter te begryp. Maar voor ek begin net vir julle baie dankie sê vir die lekker tyd van Paasfees. Dankie dat ons saam die tyd kon stap met die kruise en ek hoop julle geniet die kruis soos wat ons nog geniet ook en ook gister wat die opstanding Sondag is en dis hoekom ons ook natuurlik op Sondag ons eredienste hou wat die eerste dag is want dit is die dag waar Jesus opgestaan het. Die dag waar Jesus bevestig het, nie net die oorwinning nie, maar ook sy teenwoordigheid en daarom met elke erediens, elke Sondag vier ons eintlik die opstanding van Christus. En dankie ook, gister was het vir my so lekker om ook hier by die kerk en in die kerkomgewing bietjie by julle as gemeente te kuier, ja in die gees, dis nou nie die dominee wat sy kop verloor nie, maar in die gees het ek by almal gekuier, weet, soos wat ek nou maar Sondag by almal verby stap, was het vir my lekker om gister ook net weer in die gees saam met die Here by almal van julle te kuier, ja ook julle wat laat kom en ook julle wat sommer na die erediens huis toe gaan, dit sien ek en ek het ook by julle gekuier in die gees, so dit was lekker om ook na die tyd daar by die waar ons koffie drink, een bykie te beweeg en net weer in die gees net saam met julle te kom wees. So weet, jou plekje is leeg, ons verlang na jou en dit was lekker. En dankie dat ons gister so lekker kon saam kuier. En vandag wil ek bykie stilstaan by 'n baie belangrike moment wat eintlik baie mooi aansluit by die tyd waarin ons is. Want ons het nou Paasfees gevier, Christus het gesterf, hy het opgestaan en dis is die hoogtepunt van Christus se lewe en wat nou? Nou kom ons by die volgende punt en dit is wat Paulus ook gesê het, wie het Christus? God het Christus uit die dood uit opgewek, maar hoe? Deur die gees. So ons leef nou in die tyd van die Heilige Gees en die vraag wat ons gaan hanteer is, hoe werk die gees in die Oud Testament met Jesus se lewe en dan natuurlik met die briewe en dan nou. So die verskillende eras van die Heilige Gees en wat was die werk en identiteit van die Gees. Maar voordat ons daar kom, kom ons vra dat die Gees vir ons lei deur sy woord. Kom ons bid saam. Dankie o Heilige Gees dat u vir ons die woord gee, dat dit geïnspireer is deur u. En dankie dat u vir ons daardeur wil oopbreek nie net die openbaring van God se Vaderhart nie, maar ook die progressiwiteit in die moment dat ons leef in die wonderlikste tyd, wat ons onsself kan indink ten opsigte van ons geloof en ons verhouding met U. Daarom bid ons Heilige Gees, lei vir ons nie net in die waarheid nie, maar breek vir ons die wonder van U inwoning en U begeleiding. Spreek Here, want U kinders luister. Amen. Die groot vraag is, hoe werk die Heilige Gees? En dan besef ons dat die woord opgeskryf is in verskillende eras, as een mens het so kan stel. En dan is het belangrik dat ons dit sal verstaan, want om die werking van die Heilige Gees te verstaan, moet jy ook hierdie eras, wil ek amper sê, deurleef. Nou, die skepping is natuurlijk gedoen deur God die enige, en ek, dis nie 'n teologiese weergawe, eintlik van dit alles nie, maar dis net so vinnige, wil ek amper sê, spronge wat ons maar maak, sodat ons kan uitkom by vandag. Die skepping deur die Heilige Gees en dan kom ons natuurlik in die hele Ou Testament. Hoe het die Heilige Gees in die Ou Testament gewerk? En dit was baie interessant dat die fokus van die Ou Testament was natuurlik God, die skepper, die onderhouer, die verbondsgod, die God wat sorg en die God wat teenwoordig is deur die tempel en deur spesifieke persone. En daarom het die volk gevra maar met Moses het die Here gesê, maar ek is by jou. En dit was eintlik sy Heilige Gees wat vir Moses gehelp het met die stok wat 'n slang geword het en dan ook die verskillende wonderwerke wat gebeur het. Dit was deur die Gees. So dit was sekere momente wat God gewerk het deur die Gees. En toe kom die volk en sê, maar ons soek 'n verteenwoordiger.
En saam met die priesters was het natuurlijk die koning. En Saul is gesalf, en daar sê dit baie duidelijk voor ons ook, dat in die salving van Saul en Samuel, is dat hij die geest gekry het, maar omdat hij dit persoonlijk voor homself gedoen het, het die geest van God vir Saul verlaat. So met andere woorden, die Heilige Geest in die Oud Testament is net vir spesifieke personen met spesifieke take op spesifieke tye gegeven. Met Davidse salving diezelfde. En daarom ook met zijn groot sonde in Psalm 51 vraag, moet toch asseblief nie die geest by my wegneem nie. Want hy toe besef dat die inhoud van sy koningskap gebeur deur die Heilige Geest. Maar allemaal het nie die Heilige Geest gehad nie. Die volk en die mense het eintlik geleef in die volksgeest. Van feeste, die tempel waar die centrum was en die hoëpriester wat gaan luister het, wat sê God. So, hulle gees wat hulle gedryf het was die volksgees en die feeste en amper wil ek sê die Joodse geloofsgees momentum dat allemaal deel was van hierdie groot groep. En dan, dis hoe die dit gedoen het en daarom het hulle ook in Joel 3 gesê dat ek sal my gees kom uitstort. So dit is een profetiese woord. Wat sê dat die Heilige Geest in die tyd nie op die gewone mense was nie. Dit was net spesifieke mense. En toe kom Jesus. En in Jesus' bediening is hy gebore en hy sê ook dit wat sy geboorte het plaasgevind deur die Geest. Maar toe ook voordat sy bediening begin het, was het natuurlijk toe hy gedoop is deur Johannes. En daarom in die doop van Johannes, wat vir ons mooi beskryf word in Matteus 3 vers 16 en 17, kom toe Johannes vir Jesus doop, toe gaan die hemel oop en een duif het afgekom en die Gees het in die vorm van een duif afgekom op Jesus as die salving vir sy bediening. En daarom is dit anders as ons doop. Ons kan ons nou nie daai doop weer, wil ek amper sê, oordoen nie en ook onszelf daarmee vergelyk nie, maar dit kom toe deur die salving het hy gesê, maar dis my geliefde seun in wie ek wel behaag. So, dat God sy seun toegerus het met die Heilige Gees zodat hij zijn bediening kan doen. En alles wat Christus gedoen het, was deur die Gees. Want hij zei, hij en die Vader is een, hoe dit bewerk deur die Heilige Gees. So die volgende era was juist Jesus Christus' bediening, wat plaasgevind het deur die Heilige Gees. En daarom het hy die disciples geroep, om saam met hom te stap, om te kan sien hoe werk die Gees in mensese lewens. En toe Jesus Christus opgestaan het uit die dood, toe besef hy Jesus 'n nuwe era. En hierdie nuwe era, word vir ons mooi vastgevat in Johannes 20. En toe Jesus verskyn het aan sy disciples, wat het hy gedoen? Hy het gesê, vrede vir julle, hy wys toe sy hande en sy sy, in vers 21, vrede vir julle, sê hy weer vir julle. Soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. Nadat hy dit gesê, blaas hy oor hulle en sê, ontvang die Heilige Gees. So met ander woorde, waar die Heilige Gees in Christus gewerk het, is die volgende era. En dit kan julle sien, dis elke keer een stapje op. Die volgende era is die era van die Heilige Gees wat God gee vir hulle wat hy geroep het as sy disciples. En daarom het die ambt van die disciple verander, van disciple na apostel. Want die disciple is een leerling en een volgeling van Christus, maar een apostel is die gestuurde deur die Heilige Gees, wat toegerus is deur die Heilige Gees, en wat die Gees ontvang het in sy volheid. En daarom sien ons ook in die briewe en in Handelinge en Romeine gaan het oor die vestiging van die kerk. So dis die begin van die christelike geloof en die kerklike beweging deur die Gees. Dis ook om Petrus duidelik ook kan sê, hy wat weggehardloop het gekom en hy kom sê ook vir die Joodse raad. Maak die saak wat julle sê nie, maar ons kan nie stil bly van wat ons gesien en gehoor het nie. En dit vind plaas deur die Heilige Gees. En daarom sien ons in Handelinge 2, dat die Heilige Gees juist uitgestort is aan elke een wat daar is. So, ons leef in die tyd van die volheid van die Gees. In die tyd van die uitstorting van die Heilige Gees. So, in die Oud Testament gaan het oor die groepsgees, oor die feit dat ek behoort. En om die Heilige Gees te verstaan, beweet ons ook, dat die Heilige Gees my nie isoleer nie, maar hy maak my deel van 'n groep. Saam met dit, maak hy my deel van die lering van Christus. En daarom is die woord verskriklik belangrik vir die Heilige Gees. Het gaan nie net oor my eie openbaring nie, maar dit gaan oor Christus, want Jesus het duidelik gesê, die Gees sal julle, weet, sal my aan julle bekend maak. So dit gaan weer eens nie oor isolering nie. Die Heilige Gees werk my nie in 'n verhewe posisie, dat ek nou iewes skielik daardie, wil ek amper sê, geestelike arrogantie het nie.
Inteendeel, dit bring my by die woord, dit bring my om in te vang binnen in Christusse bediening. En dan die Heilige Gees in die derde moment bring vir my in die bediening, die vestiging van die kerk. Die vestiging dier die toerusting om een apostel te wees, die creativiteit, die vestiging van die evangelie binnen verhoudings, binnen die saamstap, binnen die gaves en die vrug wat die Gees vir ons gee. So sien julle, ons leef eindelijk by die, in die uitnemende tyd van die werking van die Gees. Die eerste, die Oud Testament en toe Christusse bediening en toe met die uitstorting van die Heilige Gees, het die Gees op elke een gekom. En Paulus sê vir ons in Korintiërs dat elke een van ons het die Heilige Gees. Want jy kan nie sê dat jy kind van die Here is as jy nie die Gees is. En daarom, ook toe die tempel gebou is, het God die tempel gevul. En Paulus sê so mooi, jy is die tempel van die Heilige Gees. Wat beteken het? God se teenwoordigheid. So as ons praat van die Heilige Geest se werking, sit ons eindelijk nou op die hoogtepunt van die Heilige Geest wat vir ons oopbreek die ewige lewe. En daarom ook, soos wat hy Christus uit die dood het opgewek het, is dit juist die Geest wat vir my en vir jou in die ewigheid invat. En ons leef nou in hierdie tyd van die Heilige Geest. Ek hoop dit geef jou so 'n bietjie kykie en dit geef jou 'n bietjie begrip van hoe die Geest werk en dat ons eindelijk nou in die wonderlike tyd is. En daarom sê Paulus vir ons in Efesiërs, moet nie dronk word van wyn nie, want daarin sal ons losbandigheid maar word vervul met die Heilige Gees. Want ons leef elke een in 'n lewende verhouding, in 'n tempel van die Gees, en ons leef in die volheid van die Gees. Mag die Gees vir jou troos, mag die Gees vir jou lei, mag die Gees vir jou verras, ook in hierdie tyd. Kom ek seën vir jou. Dankie Here, dat ons vir elke een kan bid in hierdie tyd. Dankie Heilige Gees, dat U nie net by ons is nie, maar in ons woon. O Heilige Gees, wil U elkeen van ons in die waarheid lei. Breek vir ons die wonder, nie net van teenwoordigheid nie, maar ook die lekkerte van die lewende verhouding wat ons met U het. En dankie O Heilige Gees, dat U vir ons kom bevestig, dat ons dieselfde nee, groter wonders kan doen as wat Christus gedoen het, omdat U in ons woon. Troos ons, lei vir ons, bederf ons in hierdie tyd, Here, deur U kosbare inwoning. Ons bid dit in die wonderlike naam van Christus ons Here. Amen.